Goedemorgen en vanochtend groet ik jullie hartelijk hier van die wallen van die grote rivier af. Dit is woensdagochtend en ik moet zeggen, die ziekte heeft mij nog niet gelost nie, so dit is maar een gesikkel. Maar ik wil baie graag daarom vandaag net een beetje terugvoer gee, na aanleiding van gisterse plasing rondom die stemboodskap van die ou tannie. Die eerste onraad wat ek gemerk het was toe mense vir my boodskap gestuur en sê, maar dis nie 'n vrou se stem nie, dis 'n vermomde mans stem. Nou ja, as jy weer mooi luister, dan kom jy agter dat dit inderdaad die geval kan wees. En ene Rian, ek gaan nie sy van nou hier noem nie, het toe die hele stemboodskap het hy die spoed gaan verander en teruggebring tot waar dit duidelik een man is wat praat. En ek gaan net so 4 seconde klip aan die einde bysit om die stem vir julle dan te wys of dat julle kan luister. Nou, André Roland het ook vir my gekontak. Nou, hy doen hy kyk en luister na mense wat praat op televisie, op stemtone, en dan deur middel van hulle woordplasings bepaal hy of die persoon 'n leuen vertel en of hy 'n waarheid vertel. En hy het toe voor 'n dag gekom en gesê, maar alles wat hierdie ou sê is 'n klomp leuns wat duidelik na vore uitkom. Die punt wat ek wil maak, mense, ons het dus die punt bereik waar ons nie meer stemboodskappe net kan aanvaar nie. Waar ons nie stemboodskappe net kan ontvang en dit aanstuur nie, want dit is so maklik om jou stem te verbloem, te sê wat jy wil sê, en of het reg is of verkeerd is, jy word nie dan rekenpligtig, kan jy nie gehou word nie, want niemand weet wie of wat jy is nie. Maar ek dink met al die deelname gister van mense wat gesê het, dis maniere om het te doen, ek het self gaan kyk op aanbeveling van die ouwens, daar is 'n paar apps wat jy kan gebruik, daar is klanktoestelle en goed, hoe jy letterlik die valstemme kan terugvat na wat het oorspronkelijk was en wat jy dan kan hoor, en waar jy dan stemme kan herken. Ek dink ons beweeg een stapie nader om hierdie verspreiding van, kom ons sê, disinformatie en valse inligting, die versaaidheid van deeltyd deur blote stemboodskap aan te stuur. Ons bereik die punt waar ons hierdie goed effectief kan beginne uitskakel, en ek wil toch mense aanbeveel, doen maar een bietjie moeite en probeer dit doen. Maar die groot rede hoekom ek dit gister aangestuur het, gaan juist oor dat as een mens nie reageer daarop nie, nou bly die stemboodskap aangestuur word en aangestuur word en aangestuur word. En dit saai net die klein bietjie vertwyfeling. Dit maak een mens net 2 keer dink oor jy, of jy persoon kan vertrou, al dan nie. En daar word geen tyd gevoeg, in die sin van oorweging geskenk, aan die feit dat ons baie naby aan totale chaos in Suid-Afrika is nie. Verdeeltyd, ja, 5 jaar terug kan ek het verstaan, dan kon jy nog iets daarmee bereik het, verspreiding van valse inligting 5 jaar terug, miskien kon jy iets daardoor bereik het, maar nou, waar ons so op die afgrond staan, kan ek nie meer insien hoe mens nog dit kan waag om sulke goed aan te stuur nie. Want of jy nou saam met my en die Suidlander stem, en of jy nou nie saam met my stem nie, jy moet toch besef, hier is probleme op pad. So eerder as om te vertel hoe sleg ons is, vertel eerder hoe 'n goeie groep jy by is, en laat ons mense red. Die ou wat teen my is, en die ou wat saam met my is, laat ons dan mense red, deur hulle te waarsku,
Want soos die Bybel staan, die wagters op die torings, as hulle die vyand sien kom en hulle waarsku nie, is hulle aandadig teen die dood van die inwoners. Maar as hulle waarsku dat hulle die vyand sien kom en die inwoners steur hulle nie daaraan nie, dan is die wagters op die mure nie aandadig nie. So ons het eintlik 'n verpligting om mense bewus te hou van wat aangaan, bewus te hou van wat kan verkeerd loop in die land, en om hulle 'n oplossing te bied. Nou, vir die afgelope meer as 2 jaar, wat ek met hierdie uitsendings besig is, en waar ek mense waarsku, het ek amper van die begin af reeds die oplossing vir julle voorgehou. Dit mag ons oplossing of my oplossing wees, maar dis volgens my en my senior mense die enigste oplossing wat kan werk. Dan wil ek ook net noem dat daar is ontsettend baie mense wat sê, Jesus, saam met jou, ons staan agter jou, ons stem saam, maar weet jy, ek het nou nog nie aangesluit nie, maar wanneer die tyd aankom, wil ek dit doen. Nou mense, julle besef nie wat in die proses kan verkeerd loop nie. Jy is dalk 'n persoon met 'n besonderse kwalifikasie of vermoë wat dan net 'n probleem kan aanspreek, maar nou is jy nie daar nie, so jy word nie in 'n struktuur ingedeel nie, jy kry nie 'n verantwoordelikheid nie, so jy gaan eintlik teen bestes moet sorg dat jy hier in die Noord-Kaap kom, want jy is nou agter my, en dan gaan jy nou hier kom, en dan gaan jy niemand hier vind nie, want ons het 'n taak om te doen, en as jy nie ingedeel is voor die tyd nie, gaan jy nie weet waar jy inskakel in hierdie groter plan nie. En daarom moedig ek mense aan, ek sê nie in moed nie, maar ek moedig mense aan, om toch aan te sluit, sodat jy jou instruksies betyds kan ontvang, sodat jy weet wat jy moet doen, waarheen jy moet gaan, wanneer dit gebeur. Ja, in die Noord-Kaap, maar waar in die Noord-Kaap? Want ons kan nie allemaal na een punt toe kom nie. Enige dorp het 'n beperking op getalle van mense. So, daar is verskillende plekke waar jy ons moet kan beweeg. En sluit aan voor die tyd. Laat jou naam op die lys kom by Suidland Verdediging, want dan is jy by my. Baie mense sluit aan, dan bel hulle my en dan sê hulle, luister, ek is nou aangesluit, waar wil jy my hê? Dan sê ek my, jy is nie by verdediging aangesluit nie. Dan sê hulle nie, maar hulle is. Ek sê, jy is nie, want ek het nie jou naam ontvang nie, en as ek nie jou naam ontvang het nie, is jy nie in verdediging nie. Is jy nie deel van ons groep nie. Mense sluit soms aan by die siviele Suidlanders, dan beëindig hulle op by weerbaarheid, en dan dink hulle dis verdediging, dis nie verdediging nie. As jy nie 'n briefie van my persoonlik afkry nie, is jy nie 'n lid van verdediging nie. So dis belangrik om dit te weet, maar sluit aan. Weet jy wat, dis 'n veiligheidspolis wat jy uitneem, dat jy deel is van 'n georganiseerde en gekoördineerde poging of plan om ons mense so veilig as moontlik te hou en so georden as moontlik te hou. Want as chaos en wanorde uitbreek, is dit nie net 'n sekere groep mense wat gaan misdadige aksies uitvoer nie. Ons het nie die vermoë om te kan kyk na iemand en te weet maar hy is misdadiger of hy is nie ene nie. Ons moet hierdie ding georganiseer doen, gekoördineerd. En daarom weer eens, my laaste uitnodiging nou vir oggend, raak deel, raak betrokke, sluit aan, sodat jy presies weet wat van jou verwag word die dag as jy in jou kar klim en pad gee die stede uit. Maar ok, ek gaan so 'n kort stukkie van daai klip bysit, wat die van die ou tannie wat nou 'n jong man geword het,
En dan kan julle maar self daarna luister vir interessantheid. Geniet volgende julle kondensmelk koffie en ek praat morgenoggend weer met julle. Aangename dag. Ja, ek een beetje meer informatie oor die vijfhandel. Ek ken een persoon wat baie hoog in die ABP was. En dit is nou die hele, dit is een paar jaar terug. En die persoon het op een plan afgekom van die vijfhandel. En na die plan gekyk. Die hele plan is een skrewe ding. Hoe hulle planne uitgelees vir die volk, as jy so kan stel.